Goeiemôre. Ons gaan vandag aandag gee aan goedere wat op krediet verkoop word en teruggestuur word wanneer 'n besigheid geregistreer is vir BTW. Goedere aan P. Blom vir R1800 verkoop. Die wins is 25% op kosprys. BTW is ingesluit aan al die betrokke bedrae. In die debiteure kontrole kolom sal ons R1800 aanteken, want die bedrag wat die debiteure skuld sluit die BTW in en dit is dus gelyk aan die verkoopprys plus die 14% BTW. As ons die verkoopsprys wil bereken, dan beteken dit, ek gaan sê, die een wat ek wil hê is 100, die persentasie wat ek ken is 114, maal die 1800 en dit sal vir my 1579 gee. As ek die BTW wil bereken, die persentasie wat ek wil bereken is 14, die persentasie wat ek ken is 114, maal met 1800 en dit gee vir my R221. Omdat die wins op kosprys is, beteken dit die kosprys is gelyk aan 100%. Die wins is gelyk aan 25% en die verkoopsprys is gelyk aan 125%. Dan is dit baie belangrik om te onthou dat die koste van verkope moet bereken word op die verkoopsprys BTW uitgesluit. So jy kan nie die kosprys gaan bereken op die 1800 nie, want dit sluit BTW in. So ons sal die bedrag vermenigvuldig met 1579. So as ek die kosprys wil bereken, die 1 wat ek wil hê 100 gedeel deur die 1 wat ek ken 125 maal met 1579 en dit gee vir my 1263. Die volgende inskrywing verkoop ons goedere op krediet aan ANL, 8000 min 10% handelskorting. So ons moet 10% aftrek en die bedrag wat hy skuld sal dus R7200 wees. Die wins is 25% op kosprys, waar dit op die, so ons gaan dieselfde berekening gebruik as wat ons by nommer 1 gebruik het, om te sê 100 op 125 maal die verkoopsprys en dit gaan weer eens die verkoopsprys wees BTW uitgesluit. Dit beteken ek kan nie die koste van verkope bereken voordat ek nie bereken het wat is my verkoopsprys en wat is my BTW nie. Ek gaan weer eens sê die bedrag wat ek wil bereken is die verkope se 100%, die een wat ek ken is die 114 maal die 7200 en dit gee vir my 6316. As ek die BTW wil bereken, is dit 14, die een wat ek wil hê, gedeel deur die persentasie wat ek ken, 114, maal die 7200 en dit gee vir my 884. So as ek die verkoopprys bereken het, BTW uitgesluit, kan ek hierdie bedrag gebruik om die koste van verkope te bereken. So ek sal sê 6316 maal met 100 gedeel deur 125 en dit gee vir my die koste van verkope bedrag. Ryke kredietnota vir R997.50 aan P. Blom uit vir goedere teruggestuur. Dit sal in die debiteure afslagjoernaal aangeteken word. Die kredietnote as die totale bedrag waarmee ons sy rekening gaan verminder, so die bedrag in debiteure kontrole kolom sal die totale bedrag wees. Dit is gelyk aan 114%. Dit beteken as ek die debiteure afslag wil bereken, die e-persentasie wat ek wil bereken is 100, die een wat ek ken is 114, maal die bedrag en dit gee vir my R875. As ek die BTW wil bereken, die een wat ek wil weet is 14, die een wat ek ken is 114, maal met 997.50 en dit gee vir my R122.50. Om die koste van verkope te bereken, sal ek hierdie debiteure afslagbedrag
uitgesluit BTW gebruik. So dit sal wees 100 op 125 maal met 875 en dit gee vir my die koste van verkope bedrag as 700. Die debiteure kontrole is 'n bate en vermeerder dus aan die debietkant en verminder aan die kredietkant. My totale verkope aan debiteure was 9000. Dit is gelyk aan 114%. As ek wil weet watter gedeelte van hierdie bedrag is verkope, gaan ek 9000 maal met 100 op 114, sodat ek die verkope bedrag kan kry as 7895. So dit beteken ek wil die 100 bereken gedeel deur die 114 en dit gee vir my 7895. As ek BTW uitset wil bereken, wil ek uitwerk wat is die 14% van BTW. So ek gaan sê 14 gedeel deur 114 en dit gee vir my 1105. Vir die debiteure afslag is die totale bedrag 997.50 wat gelyk is aan 114%. As ek dus die debiteure afslag wil bereken wat die verlies vir die besigheid is, wil ek 100 bereken, so dit gaan wees 100 gedeel deur 114 maal die 997.50 en dit gee vir my 875. As ek die BTW wil bereken, die een wat ek wil bereken is 14, die een wat ek ken is 114, maal die totale debiteure afslag van 997 en dit gee vir my die BTW uitsetbedrag as 112.50. Die koste van verkope het ons bereken in die joernale, so ons het koste van verkope gedebiteer met die totale kosprys wat bereken is op verkope uitgesluit BTW en ons het koste van verkope gekrediteer met die bedrag vir koste van verkope wat ons bereken het op die verkoopprys BTW uitgesluit. Wat het ons geleer? Wanneer goedere verkoop word, sluit die verkoopsprys BTW in wat namens die SAID ingevorder word. Hierdie BTW wat ons ingevorder het, is BTW uitsette en is 'n las vir die besigheid, omdat die besigheid in die toekoms die BTW aan die SAID moet oorbetaal. Die verkoopsprys moet dus verdeel word tussen die verkope, wat 100 op 114 van die totale bedrag sal wees, dit is die inkomste vir die besigheid. En om die BTW te bereken, sal jy 14 gedeel deur 114 maal met die bedrag en dit gaan vir ons dan die las vermeerder wat ons aan die SAID moet betaal. Wanneer goedere teen 'n afslag verkoop word, word die afslag nooit aangeteken nie. So of dit kontant afslag is of handelskorting, ons trek die bedrag onmiddellik af en teken die verminderde bedrag aan in die boeke. Daar word geen inskrywing getoon vir handelskorting of kontantkorting nie. Die koste van verkope bedrag moet op die normale verkoopsprys bereken word, voordat die korting ontvang is, sodat ons kan seker wees dat ons dit op die regte persentasie bereken, want oorspronklik het ons die kosprys geneem, 'n sekere persentasie bygetel om die normale verkoopsprys te bereken. So as ek die kosprys wil bereken, moet ek dit op die normale verkoopsprys voor afslag bereken. En die koste van verkope word nooit bereken op die bedrag wat BTW insluit nie. Ons moet eers die BTW aftrek en op die verminderde bedrag sal die koste van verkope bereken word. Wanneer goedere teruggestuur word, is dit nie vir die besigheid nodig om BTW daarop te betaal nie, aangesien die BTW nie namens die SAID ingevorder is nie. So dit beteken as goedere teruggestuur word, kan die besigheid die geld weer by die SAID terugeis, want oorspronklik toe hulle dit verkoop het, het hulle die volle bedrag BTW aan die SAID oorbetaal. Die bedrag op die kredietnota moet verdeel word tussen debiteure afslag, wat 'n uitgawe vir die besigheid is, wat 100 gedeel deur 114 van die bedrag sal wees, en BTW uitset,
wat dan verminder sal word, omdat ons nie die bedrag vir die SAID hoef te gee nie, 14 gedeeld deur 114. Wanneer die besigheid goedere verkoop, is BTW aan die SAID betaal op die totale verkoopprys. Wanneer goedere teruggestuur word, word hierdie totale BTW nie meer namens die SAID ingevorder nie en daarom kan die BTW wat ingesluit is op goedere teruggestuur, teruggeëis word van die SAID.